Walk, rabbit, rabbit, walk. Walk, rabbit, rabbit, walk. Tien voeltjies in 'n ry. Ek wonder of Tweety sy mama gaan kry. Maats, kyk, hier is 'n getalle lyn. Ek is so opgewonde saam met Tweety. Ek wonder of hy sy mama ooit gaan vind. Kom ons kyk. Ek gaan maar hier by nommer 1 begin, by die begin. Hier by nommer 2 is net 'n hoep hoep en ek dink nie dit is my mama nie. Hier by nommer 3 lyk vir my maar bietjie soos 'n kraai. Wat dink julle? O, nommer 4 is gans te klein om my mamma te wees. En nommer 5, o nee, te lank en groot. Nommer 6, dit lyk vir my so bietjie soos 'n papegaai. Nommer 7, ek is glad nie rooi nie. Nommer 8. Dit kan 'n moontlikheid wees, maar die geluid klink bietjie snaaks. Ek is ook nie swart en wit soos nommer 9 nie. Ooh, ek hoop ek kry my mama. So waar. My mama by nommer 10. Net toe ek amper moed opgegee het. Kom saam met my dam toe. Daar gaan interessante dinge wees. Wabbit, wabbit, kwak, kwak. Staan regop en spring saam met die paddas tot by getal nommer 10. Nommer 1, hop gou. Hop lekker hoog as jy 'n nuwe getal sien. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, kwak, kwak, wabbit, kwak, 10, lekker gehop. Nou ken jy die getalvolgorde op die getallelyn van getal 1 tot by 10. Hier is julle weer, maats. Ek is so opgewonde. Kan julle vir my help om te sê waar die getalle op die getallelyn lê? Watter getal lê tussen 2 en 4? Getal 3. Jy's reg. Watter getal kom net na getal nommer 1? Nommer 2. Fantasties. Net na 5 kom 6. Goed so. Net voor 5 lê getal 4. Uitstekend. Net na 3 kom 4. Jy doen so goed. Watter getal lê net voor 9? 8. Baie mooi. Kom ons gaan kyk op watter getalle spring die paddaatjies in die dam rond. Watter getal lê net na 5? 6. Pragtig. En
Watter getal kom net voor 2? 1. Daar is hy. Watter getal lê tussen 1 en 3? 2. Mooi so. Watter getal lê heel laaste op hierdie getallelyn? Dit is nommer 10. Watter getal lê net voor 4? 3. Watter getal is net voor 5? 4. Mooi so. Tussen 8 en 10? 9. Net voor 8? 7. Julle doen so goed. Dit is tyd dat jy nou jou eie oefeninge op jou eie werkkaarte kan doen. Jou juffrou gaan vir jou 'n getallelyn uitdeel en jy kan merkertjies op die getalle plaas. Geniet dit, maats. Jy word so slim. Een van die dae gaan jy 'n lang getallelyn perfek kan doen.